En terwijl mensen dalk naar jou kijken, hulle wacht dat je moet vallen. Hulle wacht om jou ondergang te zien. Wil ek vandaag kom profeteer en proclameer oor jou leven. Al wat die mensen om jou zal zien, is jou vooruitgang in Jesus' naam. In Handelinge 28 is Paulus saam met 'n klomp gevangenes op een boot op pad naar Rome toe. Die Bijbel sê dat daar geweldige storms oor die see gekom en die manne op die skip het skipbreek gelei en uitgespoel op een eiland wat genoemd wordt die eiland van Malta. Die oomblik toe die uitspoel op die eiland het die mense op die eiland al die gevangenes insluitende vir Paulus vriendelijk ontvang en hulle het hulle 'n herberg gegee. Hulle het groot vuur gemaak omdat die ouens koud gekry het en omdat hulle nat was. En die Bybel sê terwyl hulle die lekker vuur maak, gaan Paulus en hy tel 'n klomp hout op om op die vuur te gooi. En die oomblik toe hy die hout optel, sê die Bybel toe pik 'n adder hom aan sy hand. En Paulus skud hom eenvoudig net af van die vuur en Paulus gaan aan met sy lewe. Maar die Bybel sê dat die eiland mense het na Paulus gekyk en hulle was oortuig gewees dat Paulus gaan opswel en dood neerslaan, want hulle oortuiging en hulle ervaring op die eiland was dat wanneer 'n slang jou pik, daai tipe slang, jou pik in jou hand of pik op in jou liggaam, sal jy opswel en sterf. Maar die Bybel sê 'n rukkie het verby gegaan en die eilandmanne het agtergekom dat Paulus geen anders lyk nie, hy lyk nie siek nie en het lyk asof die gif van die slang geen uitwerking op hom het nie. En hulle het tot die gevolgtrekking gekom dat Paulus 'n god is en het begin om hom te aanbid. Jy moet vandag verstaan, alhoewel Paulus op die eiland was van Malta, was hy nie van die eiland nie. So die geloofsoortuigings wat daardie mense gehad het en die ervarings wat daardie mense gehad het op die eiland was irrelevant tot die lewe van Paulus. Hulle het gekyk met afwagting en verwagting dat hy gaan opswel en sterf, maar Paulus het inteendeel mense gesond gemaak terwyl hy gif in hom gehad het. Ek wil vandag vir jou sê dat die ervaring en die oortuiging van ander mense hoef nie jou lewe te beheer nie. Die Bybel sê dat ons is in hierdie wêreld, maar ons is nie van hierdie wêreld nie. Die reëls en die regulasies en die ervarings en die maniere van hierdie wêreld hoef nie ons lewe te bepaal nie. Die eilandmanne het gekyk na Paulus en geweet, as 'n slang jou pik, sterf jy. Maar Paulus het nie gesterf nie, want alhoewel hy op die eiland was, was hy nie van die eiland nie. En ek wil vandag vir jou sê, alhoewel jy in hierdie wêreld is, is jy nie van hierdie wêreld nie. Die reëls en die regulasies en die maniere van goed doen is irrelevant tot jou lewe. Jy funksioneer nie vandag op die ekonomie van Suid-Afrika nie. Jy funksioneer op die ekonomie van die Koninkryk. Jy funksioneer nie op die medisyne van hierdie land nie. Jy funksioneer op die medisyne van hemel. Halleluja, die dokter mag dalk sê jou einde is in sig, maar God sê jy sal lewe en nie sterwe nie. Die ekonomie mag dalk sê dat jou finansies gaan opdroog, maar die Bybel sê dat God sal al jou behoeftes voorsien in oorvloed in Christus Jesus. Vandag moet jy die openbaring dra dat alhoewel jy in hierdie wêreld is, is jy nie van hierdie wêreld nie. Die Bybel sê daardie manne het na Paulus gekyk en het gedink hulle gaan sy ondergang sien, maar al wat hulle gesien het was Paulus se vooruitgang. En terwyl mense dalk na jou kyk en hulle wag dat jy moet val, hulle wag om jou ondergang te sien, wil ek vandag kom profeteer en proklameer oor jou lewe. Al wat die mense om jou sal sien, is jou vooruitgang in Jesus naam. Vandag moet jy die openbaring vat dat jy is nie van hierdie wêreld nie. Jy is in hom, maar jy is nie van hom nie. Jy is a citizen of heaven. Jy is a burger van die koninkryk van God. En ek wil vandag jou aanmoedig om op te staan in autoriteit, op te staan in gesag en te weet jy is nie van hier nie. Jy het 'n ander reëlboek. Jy funksioneer op ander reëls, die reëls van die woord van God. In Jesus naam, ek wil vandag vir jou bid dat jy vandag sal opstaan in die gesag en in die autoriteit wat Christus vir jou bewerkstellig het aan die kruis in Jesus naam. Vader, ek bid vir elke persoon wat kyk. Here, dankie dat hulle vandag tot die besef sal kom dat hulle is dalk in hierdie wêreld, maar hulle is nie van hierdie wêreld nie. Die reëls en die beperkings van hierdie wêreld kan hulle nie stop nie, kan hulle nie beperk nie, want hulle funksioneer op 'n ander reëlboek. Ek bid dat hulle vandag die openbaring sal ontvang en sal leef en sal stap in dit in die magtige naam van Jesus. Amen, amen. Mag jy vandag opstaan en besef, you are a citizen of heaven. Jy is nie 'n citizen van Suid-Afrika nie, jy is nie 'n citizen van Amerika nie, jy is nie 'n citizen van die land waarin jy is nie. You are a citizen of heaven. En jy het die kapasiteit, die dryf, die krag, die voorsiening en die beskerming van hemel in die magtige naam van Jesus. Die Here seën jou. Baie dankie dat jy na hierdie video gekyk het. Jy sal vir ons 'n groot hulp wees as jy hierdie video like, share en ook in die comments vir ons sê wat jy hiervan gedink het. Sal jy dit oorweeg om ons finansiëel te ondersteun? Jou finansiële ondersteuning stel ons in staat om die evangelie ver oor social media te versprei, gratis byeenkomste reg oor die land te hou en ook ons voedingsprojekte te finansier. Al die maniere hoe jy nou kan betrokke word is op ons skerm. Baie dankie, die Here seën.